Daar is basies twee maniere waarop 'n mens beloon word. Aan die een kant is dit in die vorm van salaris in vandag se lewe. 'n Werknemer word deur sy werkgewer met 'n salaris vergoed vir wat hy doen. Aan die ander kant is daar dinge wat jy kry sonder dat jy dit verdien. Romeine 4 vers 4 tot 5 verduidelik hierdie beginsel. Daar staan: 'n arbeider se loon word nie vir hom as 'n guns gegee nie, maar as iets wat hom toekom. Baie duidelik, ons verstaan dit, dit is hoe ons lewe werk. En ek dink hierdie beginsel is vir baie mense selfs in die geestelike realm 'n probleem. Hulle wil graag nog steeds iets doen om te verdien, die goeie wat die Here vir hom en my vir ons as mens wil gee. Maar nou kom ons by vers 5. Maar, en ek wil graag hierdie maar onderstreep. Dit is so wonderlik dat daar dikwels 'n maar in die lewe na vore kom. Hier is 'n baie belangrike maar. Maar die mens wat nie op wetsonderhouding staat maak nie, maar wat glo in hom wat die goddelose vryspreek, hy kry die vryspraak deur sy geloof. Met ander woorde, om wetsonderhouding beteken ek doen dit en daarom moet jy dit vir my doen. Ek werk, dit is die wet. Maar nou sê dit is nie waarop ons moet staat maak nie. Ons moet glo in hom, want hy spreek vry. Hy maak die goddelose mens vry. Hy kry die vryspraak deur sy geloof. En dit is die geloof in Christus en die wonder wat hy vir ons hier op aarde gedoen het en tot vandag toe dat sy boodskap deur die wêreld weer klink vir elkeen wat in nood is en wat besef hy het vryspraak nodig. Dis nie iets wat hy kan verdien nie. Hy kry dit gratis. Ek is so dankbaar dat ek nie hoef te werk vir my vryspraak nie, maar dat ek dit kan geniet as iets wat ek kry deur die geloof. Ek hoop jy stem saam met my en loop mooi.